Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se oordenking. Ons is dankbaar teenoor die Here dat ons ook hier in die middel van die week kan stil word en uit sy woord versterk word. Mag ons ook vandag in alles wat ons beleef en alles wat ons doen, die Here se hand raak sien en hom ook daarin verheerlik. Ons skriflesing vanoggend kom uit Matteus hoofstuk 6. Ons gaan daarvan saam lees vers 19 tot en met vers 21. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Die laaste ruk was 'n spanningsvolle tyd in die ekonomiese wêreld. Binne die corona-pandemie is Suid-Afrika afgegradeer tot rommelstatus met 'n negatiewe vooruitsig. Dit beteken dat buitelandse beleggers aangeraai word om liefs hulle beleggings op 'n ander plek te gaan stoor. Die gevolge lyk nie blink en rooskleurig vir ons land nie. Inteendeel, baie mense is nou bekommerd. Bekommerd oor die volgende salaris, bekommerd oor pensioen en bekommerd oor selfs waar die volgende ete vandaan gaan kom. Hier in Matteus 6 vanaf vers 19 tot 21 gee Jesus dan vir ons 'n stukkie finansiële advies, as ons dit wil noem. Moenie skatte op aarde bymekaar maak nie. Die opdrag klink heel eenvoudig. Fokus op die hemelse dinge en nie op die aardse dinge nie. Maar dit is nie so eenvoudig nie. En dit is ook nie so oppervlakkig nie. Soos in die vorige gedeelte wat ons gister saam gelees het, is Jesus besig om die mense gesindheid aan te spreek. Jesus sê nie dat dit verkeerd is om verantwoordelik om te gaan met jou geld nie. Jesus verbied ook nie rykdom nie. Jesus praat hier oor die hart en nie oor die geld nie. Hy maak dit duidelik vir die hoorders dat mot en roes sy tol kan eis op die skatte wat bymekaar gemaak word. Skatte in hierdie tyd was allerhande edelgesteentes, goud, silwer en selfs deftige klere. 'n Skat was enigiets wat vir die eienaar waarde gehad het. Motte en roes het 'n slegte uitwerking gehad, deurdat materiaal van die deftige klere verniel word en dat roes uitslaan op die metale en ander duursame ware. Selfs al is hierdie skatte veilig toegesluit, is daar nog steeds elemente wat skade bring aan hierdie skatte. Om nie eers te praat van diefstal nie. Rowers is nie 'n uitvinding van die 21ste eeu nie. Rowers het reeds in hierdie tyd al ingebreek en het geweet waar die skatte in die huis was. En net soos vandag het hulle ander se rykdom geplunder. En daarom kom daar bekommernisse saam met hierdie skatte. Is dit versorg? Is dit veilig? Is dit genoeg? Selfs wanneer jy dan al hierdie skatte het, is daar nog steeds bekommernisse en nog steeds sorge. Die angstigheid is soms so erg dat dit die vreugde van die skatte oortref. En daarom is dit juist so wonderlike troos wanneer Jesus dan die opdrag gee. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar. Jesus wys uit dat hierdie hemelse skatte heeltemal die teenoorgestelde is as aardse skatte. Hierdie skatte kan nie waarde verloor oor tyd nie. Hierdie skatte ly nie skade as dit iewers toegesluit is nie. Hierdie skatte kweek nie bekommernis oor die waarde en die genoegsaamheid en die veiligheid daarvan nie. Maar hoe lyk hierdie hemelse skatte? Is dit 'n lys goed wat ek hier op aarde moet doen om dan 'n skat te kan kry? Wat dan van die mense wat minder en meer skatte as ek het? Soos ons vroeër genoem het, is skatte dit wat vir jou waarde het. En daarom is hierdie hemelse skatte nie spesifieke goed en dinge nie, maar geloofsekerhede, wat vir ons troos bring. Nie net in hierdie lewe nie, maar ook in die ewige lewe. Kom ons noem hierdie skatte beleggings. Wanneer jy in iets belê, maak jy twee duidelike keuses, waarin jy gaan belê en waarin jy nie gaan belê. So moet ons duidelik besef dat ons soos Jesus ook in die bergrede noem, ons nie God en mammon kan dien nie. Ons kan nie skatte in die hemel bymekaar maak, maar met ons skatte hier op aarde nog worstel nie. Ons kan nie ons fokus plaas op die hemelse dinge en ook op die aardse dinge nie. Daar is net twee opsies waar ons skatte bymekaar kan maak. In die hemel of nie in die hemel nie.
En daarom maak Jesus die kragtige stelling in vers 21, waar jou skat is, daar is jou hart. En daarom moet ons ondersoek doen. Waar is ons harte? Ons harte is nie sigbaar nie, maar ons optrede maak dit duidelik waar ons harte en dan ook ons skatte lê. Wat doen jy met dit wat God vir jou gee? Hoe gebruik jy wat jy mee geseën word om skatte in die hemel bymekaar te maak? Hoe gebruik jy jou tyd, jou geld, jou persoonlikheid, jou intelligensie, jou talente, jou kreatiwiteit en jou geloof om skatte in die hemel bymekaar te maak? Word die koninkryk van Christus sigbaar in die manier wat jy jou gawes gebruik? Maar ons skatte gaan nie net oor wat ons hier op aarde doen nie. Die geloof wat kragtig in ons opgewek word deur die Heilige Gees is 'n kosbare skat wat ons ontvang en wat vir ons in die hemel gesit is. So kan ons skatte bymekaar maak in die hemel deur 'n liefde te kweek vir Christus se woord. Ons maak skatte bymekaar wanneer ons dade getuig van ons geloof, ons liefde en ons dankbaarheid. Ons maak skatte bymekaar wanneer ons dade getuig van ons liefde en ons doelbewus bewus maak van die Here se genade. Ons maak skatte bymekaar wanneer die Here ons die krag gee om teen die sonde te stry. Geliefdes, vat 'n oomblik en kyk na jou spreekwoordelike beleggingsportefeulje. Waar lê jou skatte? Hier op aarde opgesluit in kluise waar jy het probeer wegsteek vir diewe? Of veilig in die hemel waar ons weet ons gaan die vrug daarvan pluk in die lewe hierna? Daar is geen belegging wat vir jou die opbrengs kan gee van skatte in die hemel nie. Daar wag 'n lewe van oorvloed voor. Dit beteken nie dat ons nou onverantwoordelik moet wees met dit wat God gee nie. Spaar, maar moenie geldgierig wees nie. Koop, maar moenie gulsig wees nie. Voor Vrydag wat verby is, het ons gesien hoe mense bymekaar maak. Babadoeke, toiletpapier, baked beans. Vir baie mense in hierdie tyd is hierdie goed hulle skatte. Maar die Here is groter as al ons paniek aankope. God is groter as al ons finansiële sorge en bekommernisse. Daarom begin Jesus ook die bergrede met die wonderlike troos. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Kom ons bid saam. Ons almagtige Here en Hemelse Vader, U spreek ons harte so duidelik aan. U maak ons oop en wys vir ons sonde uit. U wys vir ons waar ons skatte so dikwels op die verkeerde plekke lê. Ons stel ons vertroue op effektebeurse en op geld en op materiële dinge. Maar U is tog die gewer van alles. U is die een wat vir ons sorg. U is die een wat vir ons gee wat ons nodig het. En daarom bely ons dit ook in hierdie tyd waar ons so onseker is. Here, ons vra dat U ons werklik sal versterk in ons geloof, dat ons nie sal twyfel oor U versorging nie, dat ons U genade nie daagliks in ons lewens sal miskyk nie. Here, ons vra, wys dit vir ons uit, maak dit vir ons sigbaar, wanneer ons self sukkel om dit raak te sien. Ons bid vir elkeen wat werklik in hierdie tyd gebrek ly. Here, help ons om ook U werke te doen in hierdie lewe, waar daar baie mense in ons gemeenskap is, wat in hierdie tyd nie kan werk nie en daarom ook nie 'n inkomste kan verdien. Here, help ons dat ons hulle kan help. Dat U liefde ook so op 'n fisiese manier sigbaar word. Dat ons ook so ons naaste kan dien en bedien. Here, U gee vir ons die gawes om die geestelike brood en die fisiese brood te kan deel. Maak ons oë oop vir die geleenthede. Nie sodat ons skatte die fokuspunt daarvan moet wees nie, maar sodat ons U versorgingshand so verander ook kan duidelik maak.
Here, ons bid dat U in U groot genade al ons sondes sal vergewe. Ons kan dit nooit verdien nie, en daarom bid ons dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons loof die Here deur saam te sing Skrifberyming 14:2. En hierdie skrifberyming wat ons saam sing, sien ons dan ook moeilike omstandighede. Wanneer Habakuk hierdie gedeelte skryf in sy boek hoofstuk 3, dan gaan dit sleg met die volk. En dan sien ons dit ook hier, al sou dan ook die vye boom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugteboorde wegkwyn, die beeste kleinvee alles hier vergaan. Selfs al verloor ons alles, en het ons niks meer nie. Gee die Here ons die krag om te kan bely, nog sal ek juig, en bly wees in my God. Kom ons loof die Here en sing saam Skrifberyming 14:2. Al sou dan ook die vye boom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugteboorde wegkwyn, die beeste klein, vee alles hier vergaan. Nog sal ek juig en bly wees in my God. Hy is my hoop, hy gee my krag. Hy laat my loop waar rats die